Hallo Frikkie, hallo Ella, hoe gaan jullie vandag? Hallo Dominee, hallo Maat, goed om met Dominee. Hallo Dominee, hallo Maatjes. Ek is bly dit gaan goed met julle. Ek het gedink ons moet vandag bietjie gesels oor geskenke. Wat is wat sê Ella? Ja, ek hou van geskenke. Nou wat? Presente, dit is so. Wimpie en jy, hou jy van geskenke? O Dominee, ek laaf geskenke. Dit is so. Ek hou ook van geskenke, ne? Wanneer kan ons geskenke? As ons verjaar, Kersfeestyd, en sommer net as iemand vir jou aan jou gedink het, ne? Dan sê, ek het jou gedink, ek wil vir jou geskenk gee. Dit is wat so lekker is. Iemand het aan jou gedink en vir jou geskenk gegee, ne? Ja, soos Moedersdag en Vadersdag gee ons mama en papa ook geskenke. Wat ons wil vir hulle sê, kyk, ek het jou so lief, ek het aan jou gedink, en toe wil ek jou hierdie geskenkie gee, ne? Om te wees jy spesiaal. Om te wees jy spesiaal. Jo, Ella, dit is sulke mooi wonderlike woord. Om te wees jy spesiaal. Ek het so'n mooi story gehoor van 'n meisie wat sy verjaar het en sy moet 'n geskenkry by haar kerk. Nou is ons so dat as ons 'n geskenkry somtyds, dan verwag jy dat ek gaan 'n mooi geskenkry. Of jy weet ek jy dan verwag, ek gaan ietsie groots kry of iets anders. En die kerel daar op en sy sien hy net so 'n papiertjie in sy hand. En sy dog toe, en daai papiertjie kan daar nie vir my 'n jas wees nie. En daai papiertjie kan daar nie vir my 'n TV wees nie. En daai papiertjie kan daar nie eens my parfuum wees nie, want papiertjie is te plat. En sy is sommer so teleurgesteld. Sy weet nie hoe gaan sy vir haar kerel wys hy's opgewonde nie, want hy staan net met hierdie papiertjie, né? En toe doen hy. En toe gee hy vir die papiertjie. En sy maak die papiertjie om, nou sy maak asof sy opgewonde is en bly is, want sy het nou hierdie geskenk gekry, maar sy kan nie eens dink dat dit iets is wat sy wil hê. Dit was so die mooiste geskenk. Toe sy die geskenk oopmaak, toe sit 'n papiertjie wat hy vir haar 'n ster gekoop het. 'N ster? Hy het vir haar 'n ster gekoop. Wat dit so besonder maak is, die ster se naam is Martien. En hoekom dit vir haar nog mooier is. Jy sien, haar ma kom van Rusland af. En haar ma is dood toe sy 16 is. En haar ma, toe hulle na Amerika gekom het, moes hulle haar naam verander het na Judy toe. En elke keer word sy hartseer as sy verlang na haar. Toe gaan die kerel en hy gaan koop vir haar hierdie papiertjie van hierdie ster. Hy gaan koop vir haar hierdie ster. Hy sê dan elke keer sy na haar ma verlang, dan kan sy net opkyk na die sterre. En dan kan sy weet haar ma's name. Is dit nie 'n mooi geskenk nie? Dis 'n mooi geskenk en dis 'n mooi storie. Baie dankie. Nou, hier's nog 'n mooi storie. En hierdie is nie net 'n storie nie, hierdie is die waarheid. Hierso in Romeine staan daar so mooi in Romeine 1. Word vertel van Jesus. Hy sê as mense sy uit die geslag van Dawid gebore, op grond van sy opstanding uit die dood is hy deur die Heilige Gees aangewys as die seun van God. God het gesê, Ella, ek het jou lief. Ek wil saam met die res van jou lewe saam met jou wees. Wimpie, God het gesê, jy is vir my spesiaal. Ek wil jy nie vir een dag sonder, moet jy weet, jy sonder God in jou lewe. Wow. Maatjies by die huis het hy vir ons allemaal, het God kom sê, ek wil saam met julle wees. Ek wil vir julle die grootste geskenk wees. Daar is nie 'n groter geskenk as dit nie. Dis nog 'n mooier storie. En daai geskenk, Jesus Christus, God het sy seun na hierdie wêreld toe gestuur. Alhoewel hy as mens gebore is, is hy God wat vir ons kom wys het wat liefde is, wat omgee is, dat hy saam met ons is, dat ons nooit hoef bang te wees nie, dat God altyd saam met ons is, elke dag van ons lewe. Is dit nie die mooiste geskenk om te weet, God het jou lief en God is saam met jou nie? Ons hoef nie eens, as ons opkyk na die sterre om te weet, my God is daar, my God het dit gemaak. As ek sommer hartseer is of ek is bang vir die donker, om te weet, maar Jesus Christus is hier saam met my. Hoe weet ek dit? God het vir my die geskenk van sy teenwoordigheid gegee. Hoe weet ek dit? In Jesus Christus. Jesus, Dominee, dis daarom maar 'n groot geskenk. Is so. Ja, en God het dit vir ons gegee, want ons is vir God spesiaal. Is so. Maatjies, julle is vir God spesiaal. Kom ons bid dat julle en Ella en Wimpie en ek en ons mamas en papas en sommer almal sal weet, jy's spesiaal. God het jou lief en daarom het hy sy seun vir jou gestuur. Kom ons bid saam.
Ons almagtige God, dankie dat ons weet, jy het ons lief. Here, dankie dat ons weet, jy het God se liefde vir ons kom sigbaar maak. Dankie dat ons weet, jy is elke dag saam met ons. Mag ons nooit ooit vergeet, die grootste geskenk het ek reeds ontvang. God se liefde brand hier binne my. En hoe weet ek dit? Die Heilige Gees is saam met my, elke dag van my lewe. Amen. Bye-bye Ella, bye-bye Wimpie, bye-bye Maaties. Bye-bye Dominie, bye-bye Maaties. Bye-bye Dominie, bye-bye Maaties. Kom Dominie.